In hierdie video oor decimale breuke vir graad 9 gaan ons sien dat decimale breuke ook in algebraïse vergelykings en woordsomme voorkom. In algebra werk ons met uitdrukkings wat vereenvoudig kan word en vergelykings waar die onbekende opgelos kan word. In voorbeeld 1 word daar vir ons gevra om x op te los. Om die onbekende op te los beteken ons moet bepaal wat in x se plek ingevul kan word, sodat die linkerkant van die vergelyking gelyk is aan die regterkant. En daarvoor moet ons alle terme met x se eers by mekaar kry. Onthou dat as jy wissel tussen die linker en regterkant van 'n vergelyking, jy dit doen deur die omgekeerde of inverse bewerking toe te pas. Ek gaan die eerste x-term, 4,3x, aan die linkerkant hou, en die tweede x-term, wat op die oomblik plus 3,2 aan die regterkant is, aan die linkerkant kom aftrek. Dan gaan ek sorg dat al my konstante terme aan die ander kant is. Die 4 bly net so aan die regterkant, maar die plus 1,8 gaan ek nou aan die regterkant gaan aftrek. En nou moet ek albei kante vereenvoudig. Links het ek 4,3 minus 3,2, wat 1,1x is. En aan die regterkant is 4 minus 1,8, 2,2. Aan die linkerkant wil ek net 1x hê, en dus moet ek van die 1,1 wat daaraan vasgemaal is, ontslaa raak deur die teenoorgestelde bewerking te doen. En ek gaan dus deel met 1,1 aan albei kante. Nadat ek links gedeel het, bly daar slegs 1x oor, en regs is 2,2 gedeel deur 1,1, 'n antwoord van 2. X is dus gelyk aan 2. In voorbeeld 2 word die inligting nou in woorde eerder as algebra gegee. Jack gebruik 'n digitale skaal om die massa van die water in 'n fles te bepaal. Die fles se massa is 0,64 kg wanneer dit leeg is en 1,728 kg wanneer dit vol is. Wat is die massa van die water? Hier moet jy besef dat die verskil tussen die twee massas vir ons die ekstra massa gee wat die water se massa is. Daarom gaan ek die groter massa neem en die kleiner massa daarvan aftrek. Hierdie verskil is dan 1,088 en dit beteken die water het 'n massa van 1,088 kg. Voorbeeld 3. Daar is 240 bokse met 25 sakke meel in elkeen in 'n pakhuis. As elke sak 'n massa van 0,45 kg het, wat is die totale massa van die meel in die pakhuis? Om die totale massa te bepaal, moet ons eers die totale aantal sakke in die pakhuis bepaal. Daar is 240 bokse en elk een van hulle bevat 25 sakke. In totaal is daar dus 6000 sakke meel. Elk een van hierdie 6000 sakke meel weeg nou 0,45 kg en ons gaan dus daarmee vermenigvuldig. Dit gee vir ons 'n totaal van 2700 kg meel.